Hi guys and welcome back to my channel. Okay, hierdie gaan in Afrikaans wees. Dit is tips en tricks wat hulle gee oor make-up, wat ek van TikTok, Instagram, Facebook, oral waar ek het afgekry het, en ek heb besluit om het te probeer. Okay, dit lyk vir my baie moeiliker, baie weird, maar hulle sê dis baie makkelijk. So ek het so 9 of 10 wat ek gaan try, en ek gaan julle wys, en ons gaan saam kyk of dit 'n fail is of nie. So ek hoop julle geniet het en ek hoop julle lockdown is nog alright, want ek is al besig om mal te gaan, maar dis okay. So ja, geniet het as ek afkyk, my spieël is onder my, so baie dankie. Okay, so die eerste ene is om jou lippe te laat groter lyk. Ek is nie baie into die ene nie, want soos ek die prentjie voor my het, lyk dit baie weird. Het lyk of ek 'n snor gaan hê. Maar ek gaan nie doen soos hulle sê. En dan kyk ons hoe werk het. Ek weet nie, dit voel klof my soos asof ek 'n snor gaan hê, soos hoekom. Ok, dit voel baie weird, maar ok. Smaak maar soos hulle sê. Ok. Dan okay. Hulle obviously inblend. Ek denk nie ek voel hierdie nie, soos kijk hier, dit. Nee, ek weet nie. Ek weet nie, dit. Okay, dit lyk of ek nog steeds een snor het. Maar wat ek denk is, wat ek met vind, is om met een bietjie ligter kleur vat, want ek denk hy het een bietjie ligter kleur hier gehad. Dit nie. Ok, ek het nie, my voel het eers vir my weer. En dan sê hulle, jy moet jou lippe bo gewoon weg line. Dan onder. En dan bo. En dan sê hulle, jy moet dit net nie heeltemal inkleur nie, net waar jou oop lyntjies is moet jy inkleur. Julle, ek weet nie wat ek hier voel nie. Ag nee, al. Kleur al oral en dat het net soos ewerig lyk, want julle, ek weet nie of ek hierdie voel nie. Dit voel of ek net normaal weg kon my lippe gedoen het, en ja, so ek gaan hier fix, en dan is ek terug met nummer 2. Okay, so ek is totally terug met nummer 2. Nummer 2 is all about die neus. Okay, op die video het ek gesien, dat sy wel, vir my verskrikbaar, well, sy gebruik so spons, he, om een reguit lyn te kry. Ek voel, ek gaan myself en alles voel boeier maak, maar dit is ok.
En dan, die weer het poort, kom naar. Zij valt op Lasher. Wat ze op haar wangen gaan zetten. En zij brengt het in die middel van haar neus af. Wat van een beetje weer het was, maar oké. Ik heb een verschil. Ik krijg wat zij. Ik zie door, laat ik net hier in die kant invat en dan ga ik jullie zien of ik een baie groot verschil zie. Maar jullie kunnen ook zien zo. Ik denk ik zie een verschil. Ik weet niet of je een paar donkere kleur op je neus kan gebruiken, maar wat ik wel ga zeggen is, ik zie wat zij gedaan heeft. So hierdie ga ik een thumbs up geven, want hij heeft gewerkt. Beter als die lip ene. So ja, nummer 3. De volgende ene is all about the eyeshadow. Ik heb mijn eerste kort ek iets op mijn lippen, want mijn lippen voelen nog steeds niet reg nie. Het een beetje van een change en ja. Oké. Ik heb wel nou net primer op mijn oog gezet. Zo. So. De volgende een sê hulle, jy moet die kleur wat je onder wil hê, dus die palet wat ik ga gebruiken. Die kleur wat je onder wil hê, moet jy obviously nou eerst opzet. En dan. Oké, ek gaan jullie een kant wijs hoe hulle dit doen, dan gaan ek jullie een kant wijs hoe ek dit doen. Want hoe ek dit doen voel ek my soos 'n trick en dis vir my baie makkeliker. Maar as hulle trick beter gaan werk, gaan ek sekerlik oorskryf na hulle sin toe. Maar ja. Oké. Oké, okay, wat hulle doen is, hulle kies obviously die kleren wat hulle wil hee. Ek gaan net so brush gebruik, en dan het hulle kartonnetjies gevat, en hulle so geknip. Baie weird, maar ons gaan het doen. Ek moet net doen wat sy kleren ek gaan gebruik, want ek gaan nie een baie helder een gebruik. Ons vat die ene, ek weet dan nie hoe helder hy gaan uitkom nie, maar kom eens kyk dan. Dan sit hulle om so. En dan dan werk hulle maar net in. Wat dan is 'n bietjie donkerder nog. Moment of truth. Oh wow. Oh wow. Dit het gewerk. Dit het totally gewerk. Oké, okay, dat het gewerk. Ik ga zeggen dat ik het like. Dat het gewerk. Nou, mijn manier. Het lijkt me van wel beter, alle manier beter werk. Maar oké, okay. We moeten gaan met mijn die kan doen. Ik voel net met mijn mors op meer. Dus, niet raar mors meer, nie, maar jullie gaan nou zien wat ik bedoel. Met myne gebruik ek 'n tissue. Ek het nie aan die manier gedink wat hulle gedoen het nie. Soos, ek het 'n gewone tissue en ek vou hom in die helfte deur. En ek besluit obviously op dieselfde kleur as wat ek gebruik het. En ek sit hom ook so. En ek doen presies dieselfde effek. En ek vat hom weer. Okay.
myne mors onder baie meer as wat hulle se onder mors. So ek gaan daai en definitief 'n thumbs up gee want hy het vir my beter gewerk as wat my eie manier werk. So gaan net my oog klaar maak vir my oë en dan gaan ek die volgende een begin. I mean, what is the eye without a shine? So, okay. So, next one. Okay. Die volgende een gebruik hulle jou gewone eyebrow gel, soos dit. En dan gebruik hulle ook die dieselfde kwassie as wat jy gebruik vir jou eyebrow gel, obviously. Skies my nie like so gewone enetjie. En dan doen hulle hulle wing eyeliner. Maar sy gaan hom met haar vinger wryf en dan gaan hy perfek wees. So, kom ons kyk. Voel ons gaan een bietjie meer, ek weet nie of myne gaan werk nie. Myne is nie so mushy en wryfable soos onne nie, maar kom ons kyk. I mean, soos hy so is, dan gaan sy met vat, die ding is myne wryf nie. Well, ok, hy doen, maar baie lig. Baie lig. As jy kan sien, hy het letterlik een klein stripje gemaakt. So, ek denk nie, my gel is die regte een vir dit nie, so ek gaan net hier klaar maak, en dan kan ons oorgaan na ons volgende een toe. Wel, ek gaan my nou maar net so los, ek gaan net die ander kant doen. Okay, my volgende een is vir die eyelashes. So, dit was een baie weird een ook, soos ek sê, maar die meeste van die is weird. Okay, sy vat een gewone borselkie, soos die ene. Dan vat sy haar concealer, gaan sy met die ene gebruik, dan sy sy dit op haar borselkie. Dit lyk bietjie nasty, maar ok. Ek meen, wie van ons wil nou nie langer oogwimpers hê nie? So, ek voel dat hierdie nie gaan werk nie. Maar soos ek gevoel dat hierdie nie werk en van dit het gewerk. So, hier gaan ons. Ok, die lyk eintlik cool. Al moet ek sê, soos... Ok, very weird. Maar dan een vraag is, gaan hierdie gedroog word? Soos... Ok, ons sal sien. Ok, ons sê, ons fan ons af net een bykie, want ek geloof nie, dit gaan droog word nie, maar kom ons sê, moet in ons af, en ons sê, moet in die wereldse tricks. Ok, ek weet nie of hier gaan droog word, het is nie droog nie, ek weet nie of ek die ander kant wil doen nie, ek is nie seker nie, kom ons doen al twee kante, kom ons gaan vir het, we go full in it. Hoe dink mense sulke goed uit? As ek mag vraag. Soos, het lyk nie of ek eyelash curler nodig het met hierdie trick nie, want het lyk automatisch of my ooghare kind of omkrom. Ok. Ek denk hierdie sal soos mooi lyk, as jy een blauwe fiets op jou oos het, en jy wil hy die kleur moet meer uitstaan. Soos, ok jylle, hierdie word nie droog nie.
So, ek gaan hierdie boer dit sit. En kyk of dit gaan werk. Oké, okay. Punt nummer 1. Ek verstaan hoekom sy so baie keer oorgegaan het, want dit lyk of jou mascara baie sukkel om daarop te vat, soos sy het rarig soos 3-4 keer oorgegaan, en ek het nie lekker verstaan hoekom nie, maar nou verstaan ek hoekom, want dit kleur nie baie maklik nie. Oké. Okay. Een ding wat ek sien, my oog gaan raak very clumsy, like, very, soos, ok, jylle, dit lyk of hierdie kleur aan nou deurkom, en my oogwimpers grys lyk, soos, ok, hierdie was a fail, ek het probeer, en dit was a fail gewees, soos, ek wacht, hierdie ding kom bekie meer raag. Misek ek gedoen het terwijl het nat was. Soos. Ek sê nie, weet julle wat het ek gesien? Ek het ook gesien wat hulle die boeier gebruik. En dit het amper vir my meer makkeliker gelyk. Pas hierdie wat ek nou doen. Ek gaan een ander mascara vat. Ek gaan my Crayola gebruik, en kyk of dit beter werk, want ek voel net soos. Ok julle, alweer nie, soos. Ken julle verskil sien? Soos, ek weet nie, ek sien nie verskil nie, ek sien nie dat ek besig is om oor en oor en oor mascara op te sit. Ok, ek gaan eers onderkroom opneem, maar dis ok, ek sal dit nou fix. Ek wil julle vraag, hoe sal julle voel oor dat ek ryswater vir haar groei uit moet probeer? Ek het, ek dink omtrent 'n jaar terug, ek sal kyk of ek 'n foto het nog, en of julle iewers opsit. Ek het deur 'n silly fase gegaan, wat ek 'n ander kat al gehad het, en ek het my vriendin in die oggend opgestaan en besluit, ons gaan 'n ander kat doen. Nie dat ek besef dat dit gaan die langste van môre afsny nie, maar dis weer die parel wat moet teruggroei. So ek het weer die kort hare nog hieronder, wat ek graag die ryswater wil probeer. Ek moet net nog, ek sal 'n ander video maak vir hom, wat ek julle presies gaan wys hoe ek die ryswater gaan aanmaak, hoe ek dit in my hare gaan sit, en ja, dan kan ons sien of dit werk. Tyd vir die volgende een, en ek hoop nie, hy is, ek moet sê, het is baie moeilik om dit op te sit, dit lyk nie baie sleg nie, maar ek voel ek net sowel net mascara opgesit het. So, kom ons doen die volgende. Ok, julle, ek het tydelik een gemis, omrede ek besef het, my eyelash glue is droog. Ok, so ek gaan daai nou mis, en ja, die volgende ene is, vir jou shininess, om dit meer uit te bring, gebruik sy gewone kwassie, soos al gewone, en sy sit haar setting spray op dit. Sy dip dit in haar glitter. Ek voel hierdie gaan all shiny wees. Hier is geen onraak aan sy die ene nie. Let's do it. Ek dink ek moet hierdie dok gedoen het, voordat ek my eyeliner opgesit het. Ok. Dit staan baie meer uit. Soos te doen. Ek moet sê, hierdie goed is all over my lashes. I mean, ons kan nou net sowel die lashes bedazzle. Ek moet hulle het nou nie som gewerk nie. So ja. Ek gaan die ander kant ook doen. Ek voel die werk. Ek meen, hulle is very meer glittery as wat ek net gewone primer sou aangesit het en dit aangesit het. Ok, dit het gewerk. Dit voel bietjie nat, maar ek is seker van dit gaan nou droog word. As julle enig iets het, wat julle doen, wat werk,
stuur dit vir my, dan gaan ek dit ook probeer. En nog iets wat ek vandag gedoen het, wat makkeliker vir julle was, daar was 'n manier wat hulle ons gegee het om fake sproetjies te maak. Want almal doen ons nou die henna ding in hulle gesigte en baie van ons voel dit nie. So, ek kan julle seker net sal alwys hoe om dit te doen. Sy gebruik haar primer. Spuit jy dit in 'n doppie. Dit drip baie. Dan vat sy haar bronzer. Ek voel dit gaan nie werk nie. Maar ek het ook gevoel die ander gaan nie werk nie. Maar hierdie gaan cute lyk. Ek moet net 'n kwastie kry wat very fluffy is. Sal ek sê. Dit is enetjie wat... Ek wacht. Ek dink die ene gaan werk. Ek kan hier die ander kleren van afkry. Dan vat sy bykie van hierdie. Dat hy net soos daai los daaronder maak. Dan gooi sy dit by daai in. Oeh, dit lyk bykie disgusting. Ok, so, jy gaan nou so kind of bruin goeterkies hier binnenkant hee. En jy gaan dit mix, om dit all brown te maak. Ok, ek denk ek het iets van iets te min in. Ok, wacht. Ek wacht, wacht, sien, ek het julle gesê hier, ek gaan dit maak. Hierdie goed sferie. Ok, ek denk ek het meer van hierdie nodig. Ek is nou bezig om groot marakas te maak, ek voel het. Ok, dan het sy, nou goed, dit is all over my handen. Ek heb my handie afdruk. Die gevat, en, ek is bang. Haar spreekies gemaak, kom eens kyk. Dit gaan in my oor in, dit voel ek. Ok nie julle, vertaal, vertaal, kijk jy, ek het een, wacht. Dat ek nou nie hierdie in een file maak nie, want ek het nou vir allemaal gesê, dit gaan nie werk nie, en daar was van hulle wat my verbaas het en het gaan werk. So kom ek draai hierin en net, bykie meer poeer, fout. Die tyd wat ek hier klaar is, het ek my eie mengsel gemaak en ek my kamer skoon maak. Nie so erg nie, ons gaan hierdie weer probeer. Ok, tweede probeerslag, want ek voel dit kan werk. Ok. Ok. Ok, ek neem maar, as jy baie al, gebruik maar die henna, want, ek weet nie soveel dat dit kan sien, ek het die een paar spatselkies, wat, dit kan werk. Hoelief julle, daar een kan werk. Ek dink net jy met die goed net reg meng. En, ek weet nie of my, miskien maak ek het ook te dik aan. Dis miskien met die baie meer watery is. Maar ja, ek hoop julle het hier geniet. Van dit was useful, van dit was glad nie useful nie. Maar soos ek gesê het, ons moet het probeer. Wat ek wel sal sê is, ek gaan my t-shirtjie opgeen. Sorry, nou is besig hier buiten, hierachter. Ek gaan wel my t-shirtjie idee opgee vir my eyeshadows, vir die, my hande is nou so'n stukkie, karton idee. Want ek voel net soos, ek hoef nie so baie t-shirts te mors, en dit. En ek kon even een kartonnetje gebruik het. So julle, baie dankie dat julle gekyk het, en volgende week, ek probeer 1 keer een week upload, Engels, Afrikaans, ek gaan my studeer mekaar. So, volgende week gaan ek probeer om vir julle die reiswater ding. Ek wil net een bykie meer navorsing daarover gaan doen. Baie mense sê dit stink, so ek gaan trouw sierlimoen koop, dit opsnij en dit ook daarin sit. Baie dankie dat julle gekyk het, bye!